Goeiedag, hi there, Morweni. Ek is professor Wim de Vlee, rector van die Universiteit Stellenbosch en ek reik graag uit na nuwe maties wat in 2016 by ons aansluit. Ons kan nie wag nie. Ons wil graag jou potensiaal ontwikkel sodat jy die wêreld van werk eendag met vertroue kan betree en 'n konstruktiewe rol in die samelewing speel. Stellenbosch is 'n wêreldklas universiteit wat hoog op verskeie globale ranglyste verskyn. En studente sukses is een van ons grootste prioriteite. So ons sal daar wees vir jou. Ons is 'n leier op die gebied van studente steun, soos weerspieël in ons gemiddelde eerstejaars sukseskoers, wat een van die bestes in die land is. As jy hard werk en betyds hulp kry, is daar geen rede waarom jy nie kan uitblink nie. Benewens die akademie bied Stellenbosch ook baie ander geleenthede vir persoonlike groei. Ons het verskeie verenigings, sportklubs, kulturele aktiwiteite en platforms vir leierskap. Moenie huiwer om betrokke te raak nie. Die universiteit streef daarna om 'n ware tuiste vir al ons studente te wees, of jy nou in die koshuis gaan bly of nie. Dagstudente word toegewys aan 'n privaat studenteorganisasie. Die PSO stelsel is juis ontwerp om alle studente deel van die kampus te maak. Nou, universiteite was die afgelope ruk pal in die nuus. Nie net in Suid-Afrika nie, maar wêreldwyd. Dis nie verbasend nie. Die hoër onderwys is aan die voorpunt van vooruitgang in die samelewing. En as 'n toekomsgerigte universiteit verwelkom Stellenbosch verandering. Opwindende nuwe ervarings wag op jou. En om jouself hierop voor te berei, beveel ek ons verwelkomingsprogram aan die begin van die jaar sterk aan. Dit sal jou aanpassing baie makliker maak. Aan al die ouers daar buite, baie dankie vir die vertroue wat u in ons stel. Aan die US kweek ons oopkop denkleiers, onafhanklike, verantwoordelike jong mense wat die toekoms positief benader. Aan al die nuwe maties, sien jou binnekort in Stellies.